party. Mm. Jy wil altyd seker maak hulle ten minste een unit van die gel. Ten minste, as hulle die douche het, great, maar jy kan ten minste een unit van die gel bestel. Mm. Ons push dit hard op dokter vlak. Mm. So ek is net nie lus dat my voorskrifte weggewys word. Mm, is ook ek wel. Gaan altyd soveel. Ek wil hulle laat kak voel, want ek weet jy werk hard, maar ek werk ook baie hard om hierdie voorskrifte en die mense na julle toe te stuur. So at the end of the day is ons nog steeds besig met 'n partnership. Mm. Jy dek die produkte, ek kreeer die demand. Ek bring die voete. Mm. Maar dan moet jy die stok hê as ek die voete bring. Mm. Mm. Nie my ouens wegstuur of ander produkte gee nie. Want ek vertel nog ons vir van die patient profile, wat ek sê, 'n pasiënt kom in, hulle weet nie wat fout nie, jy weet nie wat fout nie, jy rekomend, een vriendin rekomend, dat ek sê nooit ander produk se naam nie, as ek moet sê, ek het nogal dit van die begin af reg gekry, dan sê ek dan geen naam vir hulle antifungal, maar wie sê, hulle kom in 3 dae terug, hey, jy weet nie wat om jou werk te gedoen het nie, maar, gaan nie oor jou nie, het gaan hulle dit gerekomend, maar jy moet slim wees om vir hulle die ding te rekomend. En dit die een ou sê nogals, maar ek het daar nog nie ontmoet al nie, en sê, o, ja, dit is toch actually waar, en sê ek, maar onthou, ons is die enigste een met 3-in-1 is, nie? Yes. En toe, en toe het nogals geïnteresseerd, sy was bezig met goed, en toe ek begin praat oor, sy is die enigste een, dit los sy wat goed is om te kyk, en sy is van, oh, cool. Maar, wat ek nog een klein toe oor sê vir Megan, is dat, ok, so woensdag gaan ons dan training doen by Noordkijk, dan gaan ons Noordtevel toe saam met Carlo. Ja, dan gaan woensdag, dan gaan ek 2 afsprake, maar dan gaan sy aan apteke gaan doen, dan gaan sy my introduce, en na 'n paar apteke wat sy wil hê, moet ek mee aangaan, ok? So my aim is, nou hoor nou, dis nou my idee. Okay. My aim, ek weet julle sê ons moet, sorry, dis nog baie werksverband, sorry. Die, ek weet julle wil ons moet 9 moendie, dis nou my kop, 9 moendie sien, ja. Dis wat ek probeer aim 'n dag. Dan ook my ander kliënte, maar dan probeer ek 2 tot 3 apteke te sien. Wat ek probeer om te aim is, ek weet dit gaan nou vir jou dalk te min klink, maar glad nie. So ek het my kliek sit toevallig, is letterlik 20, ek het 20 kliek, so as ek 1 kliek se dag sien vir die maand, beteken ek rotate dit, jy verstaan. Yes. Dan het julle, dan met die independent pharmacies, wil Megan basis so a paar vir my gee, wat sy wil hê wat ek moet na kyk, maar dan wil ek aim om daai, so sy gaan nog so'n bietjie tap en albei werk het, dat sy vir jou paar apteekies gee. Nee, soos, ek praat toen net van die Doubrook West apteker het. Yes, okay, nou, cool, ja? ek praat maar van, waar haar 70% was in my 30. Ja, wat sy van haar 70, my, deel van my 30 en ek okay. Eder maak. Sy sê, okay, want, ja. sy sê, dit gaan net nou sin maak, want hulle is so op die bol, en as die ander rep nou kom, dan gaan dit nie helemaal, sy gaan ook nie so fresh call, en dalk by elke, want die ding is, ek wil 2 keer een maand by hulle uitkom. Ja. Jy verstaan? En dan wil ek elke 2de week by hulle uitkom, om dan nou seker te maak dinge gaan goed en so en dit is en sy wil ek met haar belangriker apteke moet ek 2 keer 'n maand gaan